Wanneer ons met mekaar praat in algebra, is dit beter dat ons woorde gebruik en nie net sê goeters en dinge nie. So in die wetenskapwêreld en in die wiskundewêreld het ons sekere name wat ons gee vir hierdie goeters wat ons sien, sodat almal weet waarvan ons praat. Nou jy weet al van hierdie goeters het ons voorname gegee. So eerstens weet ons hierdie is algebra of hierdie is 'n algebraïese uitdrukking, want ons sien letters. Dis amper soos die alfabet het nou saam gespeel en is nou saam in die nommers. So dit is algebra. Hierdie is 'n uitdrukking. As dit, jy weet, so gelyk het, het ons gesê dis 'n vergelyking en jy kan sien wanneer is gelyking is in die middel, maar as dit net so alleen staan soos 'n som, dan is dit 'n uitdrukking. Ons het ook gepraat van terme, so jy weet hier is 4 terme, dis net hoeveel goed by mekaar op en wel by mekaar getel word en hierdie goed is die terme en hier is ook 4 terme. Nou baie vinnig moet ons net praat oor 2 nuwe goedjies wat ons moet leer en dit is wanneer ons praat van die koëffisiënt en die koëffisiënt is net 'n baie groot woord vir die nommer wat voor die veranderlike staan. So in hierdie geval die eerste term se koëffisiënt is 2 want die x tot die mag 3, die veranderlike word gemaal met 2 en hier is die koëffisiënt 4. Hier, dis die enigste uitvangplek dink ek wat mens kan kry by hierdie vraag. As hulle vir jou vra wat is die koëffisiënt van x, belangrik hulle vra vir x, nie soos x kwadraat of x tot die mag 3 of x tot die mag 3 nie. As hulle vra vir x, is dit nie 2 nie, maar dit is minus 2. So moet net altyd check of mooi uitkyk dat jy nie, jy weet, die minusse vergeet nie. Dis belangrik dat die minus ook deel is vir hierdie koëffisiënt. So hierdie koëffisiënt is 2, daai is 4, hier is minus 2. Hierdie een kan jy sien net nie 'n veranderlike by nie. So hierdie is eintlik wat ons praat van die konstante. Dit is die getal wat nie verander nie. So x se waarde kan verander, x kan al 2 wees, so dan gaan daai term se waarde verander of daai een se waarde sal verander. Of ek kan x 3 maak of 5 of whatever, maar dan gaan al hierdie terme gaan verander, maar hierdie term gaan glad nie verander nie. Hy bly hier 9 of wel minus 9, baie belangrik, minus 9. So as ek vir jou vra wat is die konstante in hierdie uitdrukking, gaan jy sê minus 9, want hy bly minus 9. Hy kan nie verander word deur enige van die waardes van x nie. As ons kyk na hierdie uitdrukking hieronder, die x tot die mag 3, die koëffisiënt van hierdie eerste term is minus 3. Die koëffisiënt van hierdie een het ek nou, as daar nie 'n getal staan nie, is die koëffisiënt 1. En in hierdie geval is dit plus 1. En die koëffisiënt van hierdie term, hierdie minus x, is dan minus 1. So as daar nie 'n getal vooraan staan nie, dan sit maar net 'n 1. Ons skryf net nie die 1 nie, want jy kan dink dit gaan baie irriterend wees om elke keer 'n 1 te skryf voor elke veranderlike. En dan die konstante in hierdie uitdrukking is dan plus 4.